Jy klim in die vliegtuig, jou hart klop in jou keel. Hierdie gedagtes gaan deur jou kop. Hoekom doen ek dit aan myself? Ek hoef vir niemand niks meer in die lewe te bewys nie. Maar jy sit op 'n ander man se skoot en dan begin die vliegtuig klim. En hy klim al hoe hoër en hoër tot op 10,000 voet. En dan gaan die deur oop en ewe skielik besef jy, jy was nog nooit in 'n vliegtuig waar die deur oop was nie. En dan skop alles in. Jy wil net oral vashou. En dan word jy na die deur toe gevat. En dan staan jy in die oop deur en die volgende oomblik kan wil jy net gryp en jy wil mal raak van bang. En dan begin hulle tel. 3, 2 en dan wag jy nog vir 1, maar op 2 gaan jy al, want op 1 gryp meeste mense. En die volgende oomblik is jy so vry soos 'n voël. Jy vlieg soos 'n voël in die lug. En dan land jy en dan is dit daardie yes, yes, yes gevoel. I did it. Na sy eerste vryval tandemsprong het Will Smith gesê: "God always plays the best things in life on the other side of fear." Jy kan hierdie video op YouTube gaan kyk. Dit is die moeite werd. Die ander dag vertel ek vir iemand hoe die vorige Sondag se preek een van die moeilikstes was wat ek in my lewe moes preek. Hy sê, ag nee man, jy't so kalm soos 'n daggewalm gelyk. Gillian Anderson het gesê, "It's not a matter of being fearless. The fear is sometimes constant, but it's about moving forward regardless of the fear. Courage means feeling the fear and doing it anyway." As ek na die vrees in die hart en die stemmetjies in die kop moes luister, sou ek nooit een Sondag op 'n kansel geklim het nie. Met sy proefpreek het 'n jong teologiese student vol bravade en vol van homself op die kansel geklim en hy het begin preek. En hy het goed begin, maar al hoe verder, al hoe swakker. En naderhand het alles in duie gestort. En hy het so sterk tussen die bene van die kansel afgeklim. Die professor het vir hom gesê, "Jonge man, as jy maar opgeklim het soos wat jy afgekom het, sou die kans dalk goed gewees het dat die Gees sy werk kon doen." "It's impossible," said pride. "It's risky," said experience. "It's pointless," said reason. "Give it a try," whispered the heart. Kan jy nog onthou waarvoor staan fear? False evidence appearing real. Die volk het na Goliath gekyk en hulle gesê, "Hy is te groot, niemand kan teen hom veg nie." Dawid het na Goliath gekyk en gesê, "Hy is so groot, ek kan hom nie mis nie, want ek weet wie by my is en in wie se krag ek hom tegemoet gaan." Niks in jou lewe kan en gaan verander voordat jou desperaatheidsvlak nie eers jou vreesvlak oorskry nie. Soos wat ek al baie met jou gedeel het, is dit my gunsteling tydverdryf om so nou en dan bietjie my comfort zone te strek. En dan doen ek allerhande snaakse dinge: skydiving, whitewater rafting, scuba diving ensovoorts ensovoorts. En wanneer ek vir mense dit vertel, dis hulle eerste reaksie: "Weet jy, ek sal dit nooit doen nie. Ek het vrees vir water, ek het vrees vir hoogtes, ek het vrees vir alles." Dan sê ek vir hulle: "Weet jy, ek het ook 'n vrees vir al hierdie dinge." Geen mens lewe vandag wat nie kan sê dat hy nie bang is vir hierdie dinge nie. Net so sou 'n Moses, sou 'n Daniel, sou 'n Josef, sou 'n Dawid, 'n Noag, 'n Petrus, 'n Paulus en almal in die Bybel vir jou gesê het dat hulle verskriklik bang was. Man, soos die kinders hom sê, ek was sommer vrek bang. Toe God sy droom vir hulle lewens aan hulle bekend gemaak het. Maar hulle menswees het eers sin gekry en hulle het eers begin verstaan waaroor gaan geloof in die gehoorsame doen van dit waartoe God hulle geroep het. Hoe dink jy het Nehemia gevoel nadat die mure herbou is? 'N Dawid nadat Goliath geval het? 'N Daniel nadat die koning hom ongedeerd uit die leeukuil laat haal het? Inderdaad, soos Will Smith sê, "God indeed place the best things in life on the other side of fear." Die verskil tussen vrees en oorwinning is geleë in die gehoorsame doen en vertrou op die een
wat dit vir jou gee om te doen. Die ewige, die almagtige God.